Nou ja, lekker om met u te praat. Kom ek wys hom net waar ry ek. Daar, so kyk daar is die see. Wonderlik, wonderlik daar's Aruka Ministries. Hy het my gedagte gegee wat ek nou mee praat en hier's die Melenaar. Nou kom Jesus loop en die tollenaar sit in die vyeboom. Dit is seker maar 'n jekerige storie. My ouma het altyd as ons vye gepluk het, ons klim af, moet ons staan, dan smeer sy ons ordentlik asyn. En daarna gaan bad ons, dit het nogal gewerk. Maar Saggeus sit in die vyeboom. Gaan maar net regs, Jaco. Volg jy, anders gaan jy in die linkerbaan kom. Jy weet, altyd maar die mense guide, veral Aruka Ministries. Maar okay, gaan daar op die man se blad, Jaco Gosen, en hoor wat het hy te sê. Maar wat ek wil vir jou sê, en Jesus kyk hom aan in die vye boom vir Saggeus, hy sê, klim in die boom uit. Ek wil vanaand by jou huis wees, en jy weet daar die aand het daar redding vir daai huis gekom. Saggeus het gesê, hy gee terug viermal meer. Vir jou wil ek nou iets vra. In watter boom sit jy? Watter boom sit ek? Watter boom sit jy? Is dit miskien 'n boom van bekommernis, depressie, boom van spanning, boom van siekte, kanker, artritis, nierprobleme, rugprobleme? Is dit miskien 'n boom van sonde, toestand, bly saam, horeer, kyk pornografie, suip, rook, wat ook al, skinder? Watter boom sit jy? Hoor gou mooi. Maak seker Jesus sien jou raak. En as Jesus vir jou sê, vanaand wil ek by jou huis wees, sal jy die boom uitklim? As jy bereid om nou 'n gebed agter my aan te bid en sê, Here, ek sit in 'n boom. Hierdie is my boom. Ek gaan uitklim, sal u vanaand by my huis kom kuier. En hy sal. Hy's lief vir jou. Gee om vir jou. Volg my gerus op my page, 'n rooie straus. God is lief vir jou. Klim uit daai boom uit. Ja, ek sit ook met uit hier so 'n doringboom. En dan raak ek vies vir iets. En dan krap die doringboom my. En so by Jesus kom, dan verbind hy weer die bonde. Hy's baie lief vir jou, hy gee om vir jou. Hy's die koning van die konings, hy's God se seun. Nou ja, lekker aand en die Here seën.